Binne in die go-to place Parys, hier by die Eiffeltoring reg oorkant Cherry Square, is daar nou hierdie pragtige nuwe plek, Bellatea. Nou ek wil vir jou sê, as jy hoegenaamd in daai liga is om mooi goedertjies te waardeer, dan kom jy nou Annabel toe. Goeiemôre julle. Hallo Annabel, en dan kan jy kyk, hierdie wat jy hier het is mos 'n populêre ding. Wat noem jy hierdie goeders? Dit is die Awali bottel se dupes. Hulle is R250 'n bottel. Dis 'n thermal flask, hulle hou warm en koud. Maar die jong mense is mal daaroor en dan het jy hierdie vreeslike interessante versameling, Annabel. Hierdie is nou goedjies wat jy sê, wat noem jy dit? Hierdie is ons charm bar, oom Sakkie. So hier kies jy al jou pragtige dingetjies wat vir jou iets sentimenteel beteken en jy kies jou kettingkie om dan vir jou 'n armbandjie of 'n hangertjie te maak, 100% customizable tot iets wat vir jou iets beteken. Yes, hier is die fynste, mooiste goedjies, ouens, en ek weet nie almal is sekerlik hier in betrokke nie, maar die wat daarin is, gaan hiervan hou. Annabel, hierdie juwele wat jy het in jou winkel, jy het net nou gepraat van hulle is baie spesiaal, hulle is baie spesifiek wat betref goud of wat? Hoe noem jy dit? Ja, so ons goud asook ons silwer juwele is stainless steel, wat beteken dis waterbestand, vlekvry, hiperallergenies en al ons juwele word self ingevoer vanaf Turkye en China. En dis 'n verskeidenheid, 'n ongelooflike verskeidenheid. Maar dan het jy ook, o ja, hierdie. Dan het ons, ja, al ons AAA graad Dubai parfume. Dit is 'n bietjie meer bekostigbaar as die oorspronklike. Hulle lyk net so mooi, ruik net so lekker en hou baie goed op jou vel. En jy het nie net vir die vroumense nie. Ek het gesien, as ek reg gekyk het, hier agter is 'n rak en dit is nou mansparfume. Ja, hier hou ons die mans beslis ook besig terwyl die vrouens juwele koop. Die mans raak altyd sommer so hittig as die vrouens so lank in die winkels drentel, maar nou het ons iets om die mans beslis ook besig te hou. Annabel, en hierso is nog amper soortgelyk. Dis nou krale, lyk vir my. Ja, so hier bou jy jou eie vurkie, teelepel, kaas, messie met jou Pandora krale. Pandora krale En nogal. dit is die mooiste geskenk vir 'n vriendin, 'n dogter, 'n ma. Yes, dis baie goed en dan het jy natuurlik warm jassies. Warm jassies vir die koue Parys weer aan wat ons nog gewoond raak, oom Sakkie. En nog vir die kinders is hier sakkies. Dis nou daai kleuterskool crowd. Dis beslis so, oom. Met bekertjies en daai goed wat ons nou daar buitekant, yes, maar jy het 'n verskeidenheid, hoor. En dan nog ander strong wind power powerful motor. Wat is hier? Dit is 'n blower, oom Sakkie. Daai ding waai jou stoep so lekker skoon en hy het 'n 12 volt battery. So vir die mense wat kom kamp om die blare net uit jou tent en karavaan uit te blaas, jou vuur aan die gang te kry, werk hy verskriklik lekker. En die mooiste handsakke, ook ingevoer? Nee, dit is Cotton Road. Ons kry dit van 'n lokale verskaffer af. Jee, hier's iets plaaslik. Definitief. Dan ons het ook handgemaakte produkte, soos ons boekies word handgemaak deur 'n vroutjie in Oos-London. Dit is pragtig en sy bind en print alles met die hand. Dis nou weer daai spesiale geskenkie vir 'n spesiale persoon, wil ek vir jou sê. Dit lyk vir my so. Dis beslis so, oom Sakkie. Hartlik welkom binne die Go To Place Parys, Annabel. Baie dankie. Ons geniet dit verskriklik in Parys. Die mense is so verwelkomend. As jy iets nodig het, is iemand gereed met iets. Dis die lekkerste gemeenskap. Hoor jy, net so ter afsluiting, jy doen ook aanlyn. Ons doen ook aanlyn. Waar kry die mense jou? So op TikTok onder Bellatea, Facebook as ook Instagram kan hulle ons vind onder Bellatea. Ons het ook 'n webtuiste so jy kan aanlyn koop. Ja. Bellatea, gaan soek hom, kry hom, maar ek wil vir jou sê die beste, bring jou voete net hier na Parys toe. Kom kuier vir Bellatea net hier en jy gaan tevrede hier uitstap, ek is seker. Dankie, Annabel. Baie dankie, oom Sakkie.